Merch Maats en welkom by ons merch bediening vandag. Ek hoop dit gaan goed met elkeen van julle. So ons begin 'n nuwe reeks en die reeks se naam is God se nommer 1 droom vir my en vir jou. En hierdie reeks gaan 8 weke lank wees. So moenie 'n video mis nie of moenie ons merch bediening mis by die kerk nie. Julle elkeen gaan 'n boekie ontvang en as jy nie 'n boekie ontvang het nie, dan stuur ek gou vir julle die materiaal op julle merch groepies. So my vraag aan julle is, waar droom jy vir jou lewe? Droom jy dalk oor wat jy eendag wil word, wat jy eendag gaan doen, waartoe gaan jy eendag reis? Wat droom jy oor jou eie lewe? En dan wil ek jou ook vra, wat droom God vir jou lewe? So ek kan vir jou sê, God se heel eerste droom, sy nommer 1 droom vir my en vir jou is om in 'n intieme verhouding met hom te verkeer. Dit is hoekom Jesus aan die kruis gesterf het. So kom ons gaan lees gou-gou die kruisiging en dan chat ons bietjie daaroor. Okay maats, pause hierdie video, hardloop gaan kry gou-gou jou Bybel, dan lees ons uit Johannes 19 vers 28 en dit sê die volgende. Hierna het Jesus met die wete dat alles klaar volbring is en sodat die skrif vervul kan word gesê, ek is dors. Die soldate het toe 'n spons vol suurwyn op 'n hisoptakkie gesit en dit teen sy mond gehou. Nadat Jesus die suurwyn gedrink het, het hy gesê, dit is volbring. Toe het hy sy kop vooroor laat sak en die laaste asem uitgeblaas. So as jy net voor dit lees, dan lees jy hoe Jesus gekruisig was. Maar die hele punt is dat Jesus gekruisig was vir my en jou en dit is al voorspel in die Ou Testament. So toe God nog die aarde gemaak het, het die gedagte klaar gekom dat Jesus aarde toe moes kom sodat hy kan sterf, sodat ons volmaakte verhouding en intieme verhouding met God kan hê, waar daar nie sonde in die middel is of in die pad staan van ons verhouding met God nie. So maats, die eerste punt is, wat is ons missie dan? As God se droom is om in verhouding te staan met hom, intieme verhouding te staan met hom, wat is ons missie? So omdat ons weet dat God eerste verhouding wou gehad het met ons, reageer ons natuurlik dat ons ook verhouding met God wil hê. So dan kom dinge van self waar jy self verhouding soek met hom en self soek om hom beter te leer ken en sy hart te gaan soek. En dan kom dinge ook van self om mense nader aan hom te trek sonder dat jy eers weet daarvan. So jou nommer 1 droom word om vir God te dien, om God lief te hê. Kan julle dan die tweede punt is, watter persoon in die Bybel het ook vir God so lief gehad dat dinge net van self gebeur het, dat hulle uit oortuiging uit hulle harte of hulle droom in hulle harte was om mense nader aan God te trek. So as ons kyk na die Nuwe Testament en ons kyk na die Ou Testament, dan kan ons kyk na Noag in die ark en Abraham, wat God het hom geseën met al die beloftes vir die generasies wat kom. En dan kyk ons na Paulus in die Nuwe Testament, hoe hy net na een stad na 'n ander stad toe gegaan het en Jesus se liefde verklaar het en vir hulle vertel het wat is die evangelie. Daar sê julle, dit was ons merch bediening gewees. So voordat ek afsluit, wil ek net vir julle sê dat toe Jesus aan die kruis gesterf het vir ons sonde, was sy hart sy hart was oorspronklik om verhouding met ons te hê, dat daar nie sonde in die pad staan nie. En ons moet reageer daarop deur om ook God so lief te hê, om hom ons nommer 1 droom te maak. En dan die uitdaging wat ek vir julle elkeen wil gee, is om bietjie te gaan sit en te gaan droom hoe jy jou verhouding met God kan verbeter. Is dit om dalk 'n bietjie stilte tyd te gaan hê met hom, of is dit dalk om bietjie in die woord te gaan verkeer om sy hart beter te leer ken? Ek daag jou uit om een van die twee te doen. Kom ek sluit gou vir ons af, maak toe jou oë. Here, baie dankie dat jou nommer 1 droom vir ons is om 'n intieme verhouding met ons te hê deur om Jesus te stuur om vir ons sondes aan die kruis te sterf, sodat sonde nie in die middel kom van my en jou en om verhouding te hê met jou nie. Here, en ek kom bid dat jy in ons harte sal kom werk en dat jy jouself kan openbaar in nuwe maniere sodat ons jou beter kan leer ken, Here, want ons wil ook 'n verhouding hê met jou. Dit is ons nommer 1 droom. En ek kom bid dit alles in U naam. Amen. Daar sê julle, dit was ons merch bediening gewees. Gaan like hierdie video, gaan share hierdie video. Onthou om nie volgende week te mis nie, want ons gaan aan met die reeks.